Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom by die erediens vanmôre. Ons glo en vertrou dat ons ook saam met mekaar nader aan ons Here gaan groei. Dank net verskoning as my stem so 'n bietjie hees klink, geen verklaarbare rede daarvoor nie. Ons wil graag net begin deur met ons rousmart, ons innige meelewing met tannie Susie. Van Staden, wie sy sister afgelope week oorlede is, en ek vraag dat ons sy oomblikkie opstaan om ons meelewing te betoon. Baie dankie. Net 'n herinnering dat daar vandag geen katechese is nie, as gevolg van die skoolvakansie. Dan wil ons baie geluk sê aan Pikkie Bovel en Johanai Willemse wat vandag verjaar en dan ook om Kobus van der Walt wat vandag 80 jaar oud is. Hartlike gelukwense ook met hierdie spesiale verjaardag. Dan ook aan al ons gemeentelede wat die komende week verjaar en ook tannie Martie wat dan die 30ste ook 80 word. Tannie Martie Viljoen, hartlik geluk en seënwense vir die nuwe jaar. Dan kollekte onder die diens is vir barmhartigheid en by die deure vir die instandhouding van die erediens. Dan herinner ons dat ons begin volgende kwartaal met ons nuwe lees en preek plan begin. Ons fokus op Jesaja. Ons het in die eerste of ons het in die tweede en die derde kwartaal deur die leesplan gewerk om deur die hele Bybel te lees en dan gaan ons in die laaste kwartaal omdat hy bietjie dun was op die profete, gaan ons bietjie dieper grawe in die profete. So laaste kwartaal gaan ons kyk na Jesaja. En dan wil ons graag, wil ek graag vir ons 'n stukkie toelichting gee rondom die boek Jesaja. Ons sal Vrydag aand sal hier 6:00 'n geleentheid wees om by mekaar te kom om 'n bietjie meer agtergrond en inligting rondom die boek Jesaja te kry as julle dit graag sal wil bywoon. Ek sal dit graag wil aanbied. Dan ons almanak 2025 bestellings is oop. Die bestellys is dan hier op die aansteekbord op die stoep. Hier by die kombuis, skryf asseblief jou naam op die lys. Dan vra ons asseblief voorbidding vir die lidmate op die bid vir mekaar lysie. Dan wil ons ook hartlik welkom heet alle nuwe intrekkers en besoekers. As jy 'n nuwe intrekker is of dalk net meer inligting wil hê, kom ontmoet asseblief die ouderling aan diens, die voorbroer Pieter van der Walt, daarso gaan vir julle hier voor ontmoet om 'n lidmaat besonderhede vorm ook in te vul. Baie dankie. Is dit van die kerkraad se kant af. Ons gaan toetree tot die erediens met Psalm 92 verse 1 en 6 terwyl ons so sit. Raak so 'n oomblikie stil voor ons Here.
Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en getrou bly tot in alle ewigheid. Vryf julle harte tot God en ontvang sy seën, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons saam 'n loflied vir die Here, Psalm 146 daarvan verse 1 en 8 en ons bly staan om ons geloof te bely. Ons bely saam met die kerk van alle eeue ons ewige en ontwyfelbare Christelike geloof as ons elkeen in ons hart saam bely dat ons glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, in die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan vanmôre saam luister na die wet van die Here soos ons Here Jesus dit vir ons saamvat in Matteus 22 vers 34 tot vers 40. Ons luister saam. Toe die fariseërs hoor dat Jesus die sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle bymekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Jy moet jou naaste of jy moet die Here jou God lief hê met hart, siel en al jou kragte. Wat is 'n mens sonder sy hart? Wat is 'n mens sonder sy verstand? Wat is 'n mens as hy nie al sy kragte het nie? Is ons nie dan dood nie? Is ons nie dan niks nie? So wat vra die Here van ons? Hy vra vir ons liefde met ons hele wese, opofferende liefde wat ons self totaal aan hom oorgee. En as ons hom so lief het, dan is daar net een God. Sal ons nie ander gode aanbid nie. Sal ons die Here se naam nie uitelik gebruik nie. Sal ons die Sabbatdag heilig hou. En sal ons vader en moeder eer, die wat bo ons aangestel is ter wille van die gesag van God. As ek my naaste lief het soos myself, dan doen ek aan my naaste wat ek aan myself gedoen wil hê. En dan sal ek nie moord pleeg nie, sal ek nie egbreek pleeg nie, sal ek nie steel nie, sal ek nie vals getuienis aflê of iemand anders se besittings begeer nie.
Kom ons antwoord op die wet van die Here met die sing van Psalm 71, daarvan die eerste en die 14de vers, terwyl ons so sit, en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Wat 'n heerlike voorreg om vanmôre in U huis te kan wees. Om U te aanbid, om U die lof en die eer te bring van ons harte, om saam te kan bely, verlos en nie verlore. Dit is ons, Here, nie as gevolg van enige iets wat ons verdien nie, nie omdat ons so oulik is nie, maar omdat U Seun Jesus Christus ons so maak, deur sy liggaam, deur sy bloed, deur sy offer op Golgotha, deur sy opstanding uit die dood, kan ons jubel en juig, verlos en nie verlore. Maar Here, dit beteken ook nie dat ons sondeloos is nie, en daarom kom ons ook na U toe, en ons bely, Vader, dit wat ons van U skei. Ons bely dat daar soveel sonde is wat ons verstrik en van U pad laat wegdwaal. En as ons dit bely, Here, dan smeek ons U, juis op grond van die soenverdienste van U Seun. Vergewe ons ons oortredinge, maar lei ons dan ook deur die Heilige Gees op 'n pad van gehoorsaamheid, om al nader aan U te leef, al meer te doen dit waartoe U ons roep. Mag ons U naam verheerlik en groot maak, deur 'n lewe wat getuig van dankbaarheid, dat ons verlos is, dat ons vrygespreek is. Ons dank U, Here, dat ons as 'n gemeente vanmôre hier by mekaar kan wees om U te aanbid en U te eer. Dis 'n voorreg, Vader, wat ons weet nie sommer maar net gekom het nie. Dis 'n voorreg wat ons nie wil goedkoop maak nie, want dit is 'n voorreg wat U ons skenk. Dit het gevra dat U Seun aan die kruis hang, dat die voorhangsel tot die allerheiligste middeldeur moet skeer, sodat ons toegang het tot so intieme en persoonlike verhouding met U, en dat ons dit op hierdie manier vanmôre hier kan beleef, as ons as 'n gemeente saam U prys, as ons saam verootmoedig, as ons saam U loof en dank, en as ons ook saam voorbidding doen. So doen ons dan ook vir ons gemeente voorbidding, Here. Ons bid vir almal wat deur swaar kry gaan, lidmate wat dalk alleen en eensaam is. Ons bid vir elke een wat dalk nog soekend is, en vra, Vader, dat U ons oë sal oopmaak as gemeente, omdat ons lede van een liggaam is, sodat ons sal sien daar waar U ons roep, om ook ons gawes uit te leef, tot die voordeel van ons naaste en tot die eer van U naam. Ons bid, Here, vir alles wat nou aan die gang is, ons besig is met die beplanning van volgende jaar,
Ons weet, Here, dat ons nie kan sê, vandag en môre gaan ons dit of dat doen nie, maar dat ons in alles moet sê, as die Here wil, sal ons dit en dat doen. En daarom dra ons ons beplanning ook aan U op. Vader, ons vra dat U ons helderheid van verstand en die nodige insig sal gee, soos ons besig is daarmee. En wil U ook dit wat nog vir ons voorlê as 'n gemeente, die aksies wat ons nog beplan, ook seën, mag U naam daarin verheerlik word en groot gemaak word. En ons bid, Vader, vir elke een wat geroep is om in die onderskeie ambte te dien die laaste ruk en wat ook volgende Sondag bevestig word. Ons bid dat U elke een ook in die hart sal voorberei vir die dienswerk waarop elke een ingestem het. Ons bid vir ons ouderlinge en diakens wat leiding neem. Ons bid, Here, dat U hulle ook sal dra en sal rig en sal lei. Want ons weet, Here, sonder U is ons niks nie. Laat U lig ook deur ons skyn. Dit bid ons om Christus ontwil alleen. Amen. As voorbereiding op skriflesing, Psalm 86 vers 6, terwyl ons so sit, en daarna lees ons saam uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 uit. Ons skriflesing kom vanmôre uit 2 Korintiërs 4 uit. Ons lees vanaf vers 7 tot en met vers 15. 2 Korintiërs 4 vanaf vers 7 tot en met vers 15. Ons luister saam na die woord van die Here. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie. En alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. Daar staan in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek en ons glo, daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doen dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik en dan word die dankgebede ook meer in God. Ontvang die eer. Ons lees tot sover, ons fokus op vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons nie.
Geliefdes aan ons Here Jesus Christus. Kan jy die evangelie met ander mense deel? Kan jy dien as 'n ouderling of 'n diaken? Kan jy dalk help by een van die diensgroepe? Kan jy kom koffie en tee bedien by 'n begrafnis en mense in hulle hartseer vertroos met 'n koppie boeretroos en 'n hand om die skouer? As jy in staat om in diens van die Here te staan. Ek het nie genoeg vingers en tone om te tel die hoeveelheid kere wat gelowiges vir my gesê het, "Dominee, my Bybelkennis is nie genoeg nie." Ek kan nie dien nie, my gebrek aan Bybelkennis gaan wys in die Bybelstudie en ek wil nie belaglik lyk nie. Ek weet nie wat om vir 'n ongelowige te sê nie, moet my asseblief net nie in daardie situasie sit nie, want ek kan nie. Ek ken nie al die versies wat jy ken nie, Dominee. Hoe moet ek dan mense in hulle nood en seer in die hospitaal bedien? Of by 'n sterfbed of waar dit ook al mag wees? Ek sal eenvoudig net belaglik lyk. Maar weet jy, geliefde van ons Here Jesus, dat Paulus net so belaglik gelyk het? Mens wil amper die woord pateties gebruik en nie net in die oë van die ongelowige deel van ons wêreld nie, maar ook in die oë van medegelowiges, spesifiek die gelowiges in Korinthe. Jy sien die Korintiërs het hulle self geskaam vir Paulus wat in die tronk sit. Want die evangelie wat Paulus aan hulle verkondig het, het gepraat van vryspraak, verlossing, oorwinning en lewe. Maar Paulus is semi-permanent in die tronk. Hy word uitgelag en beledig en verjaag. En kort loop hy op die randjie van die dood. Hoe 'n patetiese lewe moet dit nie wees nie. Dink jouself in die situasie in vandag. Paulus is 'n man sonder motor, sonder huis, sonder vaste inkomste. Hy doen so dan en wan 'n loswerkie om homself net te kan onderhou. Maar is verder afhanklik van mense se goedgesindheid vir oorlewing. Hy is die ou wat daar op Mitchells Plain gaan preek, of in Pretoria se middestad, of in Hielbrow, of sulke plekke, waar hy gaan staan en die evangelie gaan verkondig. Hy is ook nou en dan in die kerk, en as hy, en dan soek hy ook nog die skien te loe byeenkomste op, en die moskees en die Jehovah getuies op, om hulle in hulle midde te gaan getuig, oor wie God werklik is. En dan verkondig hy Christus en hom as gekruisigde. Jy kan jou eindelijk self voorstel dat Paulus keer op keer by hierdie plekke uitgegooi word, verjaag word, verkleineer word. Mens kan insien dat hy keer op keer doodsdreigemente kry, op die grens van die dood met die evangelie loop, en mens verstaan waarom hy dan eindelijk soveel tyd in die tronk deurgebring het, want in die wêreldse oë is hy irritasie, 'n frustrasie en 'n verleentheid. Maar waarom is Paulus bereid om hierdie leefstyl te handhaaf? Alles wat vir ons wêreld belangrik is, is nie vir hom belangrik nie. Geld, 'n huweliksmaat, 'n huis, vervoer, niks van hierdie dinge, status, niks van dit is eers op sy radar nie. Want sê Paulus, ons het hierdie skat in ons, besef julle dit nie? Die evangelie, dit is sy fokus en niks wat die wêreld in hierdie lewe kan bied, kom na by hierdie skat wat hy die evangelie noem. Nie net die evangelie. En as jy jouself 'n gelowige noem, dan het jy ook hierdie evangelie in jou binneste. Het jy ook hierdie skat van die evangelie in jou hart, die goeie nuus wat lewe in dooie harte wek. Paulus praat nou met kinders van die Here wat die evangelie ken, kinders van die Here wat saam met Jesus in sy triomftog opgeneem is, soos ons lees in 2 Korintiërs 2 vers 14. Die triomf oor Satan, sonde en die dood. En elke gelowige is geskape om hierdie skat in hom of haar te dra.
En dis eenvoudig deel van wie ons is. En tog is dit oor hom dat ons soos slagskape behandel word, sê Paulus in sy brief aan die Romeine. Dis oor hierdie evangelie dat ek, Paulus, in die tronk sit en bespot word en mishandel word, verduidelik Paulus. Dit is in hierdie konteks dat mens beter begryp waarom Paulus sê dat hierdie skat, die evangelie, in breekbare kleipotte gestoor word. Kleipotte, geliefde, is vandag se checkersak. Almal het een by die huis en het word vir alles en wat nog gebruik en soos een checkersak was as een kleipot, nie een diersame item nie. En hulle het makkelijk gekraak, makkelijk gebreek en is makkelijk vervang. Daar is dus een baie duidelike contrast in hierdie beeld. Aan die een kant, aan die binnenkant, hierdie wonderlijke diersame skat wat in elke een gestoor word. En aan die buitenkant een goedkoop gekraakte, breekbare kleipot. Paulus herken, hy is niks werd, hy is soos 'n kleipot. Hy herken dit verskeie kere in sy briewe aan die Korintiërs, wanneer hy die klem laat val op sy swakheid en as deel van hy wat die evangelie bring. En telkens laat val hy in dieselfde asem die klem op die krag en die waarde van die evangelie self. Hoor wat sê Paulus, 1 Korintiërs 1 vers 27. En tog, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. 1 Korintiërs 2 vers 3, bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. 2 Korintiërs 11 vers 30, as daar dan geroem moet word, sal ek roem oor my swakhede. 2 Korintiërs 13 vers 4, want al is hy gekruisig in die swakheid van 'n mens, hy leef uit die krag van God. En in hom is ons ook swak, maar saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dit sal julle sien. Die swakheid van die mens tot diens van 'n diersame evangelie. Paulus sê basies vir ons, as ek nie swak was nie, sou die evangelie nie tot sy reg gekom het nie. As ek groot en belangrik en sterk was en alles geweet het, perfek was in my optrede, dan sou ek eindelijk die skat weggesteek het. Maar dan sou ek op die voorgrond gestaan het. Maar nou skyn die evangelie deur my gebrokenheid, deur die krake van hierdie kleipot, skyn hierdie evangelie helder. Die evangelie, Jesus Christus, vul hierdie krake met lewe op en met sy lig. En dis waar die evangelie tot sy reg kom. My broosheid, my angs, my seerkry, my swaarkry, my siekte, is waar die krag van God juist tot sy volle werking kom. Soos die Here vir Paulus gesê het, my krag kom juist tot volle werking, wanneer jy swak is. Nou die Korintiërs is skaam vir Paulus oor sy gevangenskap, oor sy lyding en sy swaarkry, maar in die tronk skryf Paulus 4 briewe wat deel uitmaak van God se woord. 4 briewe wat dien as rigtinggewende woord van God en aan miljoene mense se lewens weerklink. Paulus maak hierdie punt ook aan die Korintiërs in die aanhef van die 2 Korintiërs brief as hy verduidelik waarom hy en sy mededienaars hierdie swaarkry deurstaan. In 2 Korintiërs 1 vers 8 tot 9 lees ons: Ons wil hê broers dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is, maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Die skat, die evangelie kom tot sy reg wanneer die houer van die evangelie broos en breekbaar is. Sterwend, soos Paulus het in vers 11 verwoord, want die lig van die evangelie, die krag van God, Jesus Christus vul die krake, vul daardie broosheid en daardie breekbaarheid. Dis in daardie situasies waar jy dink jy is te min, dat God intree en opvul,
waarin jy tekort skiet. En ek kan dit dalk vir 'n oomblik net prakties maak en uit my eie lewe uitgetuig en ek dink ons almal kan dit daarvan getuig dat dit male sonder tal in ons elkeen se lewens ook gebeur het. Dikwels oorweldig gedagtes van minderwaardigheid in mens. Wanneer jy beplan en dinge werk nie reg uit nie, wanneer jy tyd en energie insit in 'n bepaalde projek en die uitkoms is nie daar wat jy gehoop het daar moet wees nie. En dit tap 'n mens en dit beroof jou dikwels ook selfs van jou waarde in Christus. En dan wanneer 'n mens so leeg is, is die moeilikste ding vir my om dan 'n preek te skryf vir Sondag, om iemand te bemoedig wat swaar kry en swak is. Want jy sê vir jouself, as ek so stikkend is, so niks werk, hoe kan ek leiding gee? Hoe kan ek troos? Hoe kan ek die woord vir ander bring? En dan sloer dit deur die week en het sukkel en dan teen Sondag, dan voel mense eintlik asof jy voordat jy moet preek, moet bid, Here, ek is so jammer dat ek so met die evangelie mors, dat ek mense se tyd mors met dit wat ek Sondag gaan verkondig. En dan is dit juis op daardie preke waarop jy die terugvoer kry. Sjoe, dominee, jy het tot my hart gespreek en dan besef mens weer, dis nie jy wat dan praat nie, want dis die evangelie wat deur die krake heen skyn, helder, duidelik in die mense hart in. Die evangelie wat kragtig gewerk het, want die verkondiger die kleipot het verdwyn sodat die evangelie kan skyn. En as jy dit nie in jou lewe kan sien nie, as jy dit nie in my lewe kan sien nie, as jy dit nie in Paulus se lewe kan sien nie, sien dit dan in Jesus se lyding, in sy menswording, in sy geboorte in 'n stal, die koning van die heelal in die voerbak van 'n dier gebore, verjaag en verstoot deur sy eie mense, aan die vloekhout die kruis opgehang, 'n teken van oorgawe, 'n teken van God se vloek en swak, ellendig in die oë van die wêreld, 'n breekbare kleipot, en tog in hom die krag van God, want in hierdie swakheid word die dood, die sonde en die Satan oorwin. So geliefdes, ons is geroep om die evangelie die wêreld in te dra, maar dan gaan dit nie oor hoe sterk ek is nie. Dit gaan nie oor hoe foutloos ek dit kan aanbied nie. As ons sonder krake in ons mondering was, dan sou die evangelie nie deurgeskyn het nie. Dan sou dit oor ons gegaan het en nie die evangelie nie. Ons is geroep om draers van die evangelie te wees en saam met ons krake, saam met ons tekortkominge. En wanneer ons dit besef, dan kan ons ten slotte saam bely met ons teks. En alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Mag ons gekraakte, brose, breekbare kleipotte wees, wat die skat van die evangelie die wêreld indra. Mag ons getrou wees in ons dien aan die Here, diens aan die Here. En mag die Here hierin verheerlik word, veral wanneer ek swak is, mag sy evangelie dan daarin helder en duidelik skyn. Aan God al die eer tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, dankie dat dit nie oor ons gaan nie. Dankie dat dit nie oor 'n individu gaan nie. Maar dat u lig die evangelie juis ten spyte van ons steeds helder en duidelik skyn. Dankie Here dat ons mag besef daar's niks fout daarmee om 'n gekraakte kleipot te wees nie. Dankie dat ons nederig klein voor u kan
kom kniel en dat ons vir u kan vra, Vader, laat u lig deur ons skyn. Sodat almal wat met ons in aanraking kom, u lig sal sien. En daardeur self ook draers van hierdie selfde wonderlike skat van die evangelie sal word. Mag ons Here dit nie vir onsself hou nie, mag ons nie die evangelie toesluit in ons harte nie. Mag die boodskap van die evangelie nie tussen hierdie vier mure vasgevang word nie, maar mag dit hande en voete kry en daar buite verkondig, geleef en gewys word, sodat ook u opoffering in ons lewens gesien kan word. Ons dank u vir hierdie genade en ons bid dat u ons sal vul deur die Heilige Gees om ons in staat te stel om hierdie lewe te leef. Ons bid dit om Jesus Christus ontwil alleen. Amen. Ons gee nou geleentheid vir ons dankoffer vir barmhartigheid by die deure instandhouding van die erediens. Ons sing in antwoord op die skriflesing en prediking skrifberuiming 2:2 vers 1 en 3. Vers 3, wie hom wat met sy maker toos, wat waar hy net 'n potskerf is, Gods weg met hom gewraak het. 'N Aardewerk en nietigheid kan dit sy maker ooit verwyd, dat hy hom so gemaak het. Maar nee, ons buig ootmoedig neer, ons wil die hoë hande eer, wat ons so toeberei het. Ons in die hande altyd stel, as kinders Heer, die werk vertel, waardeur u ons verbly het. Verhef julle harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.